Mense, ons het daarna gekyk hoe God die mens na die sondeval gelos het en omdat die mens se natuur verander het, omdat die mens 'n sondige natuur in homself ontvang het deur te eet van die boom van kennis van goed en kwaad, deur die uiterlike mens te verkies, deur liewers reëls en regulasies te wil hê in plaas van 'n intieme verhouding met God, het God dit toegelaat dat die mens maar net spontaan moet leef soos hy geleef het voor die sondeval. En uiteindelik het die mens so dekadent geraak dat God net betyds ingegryp het omdat daar nog net een familie oor was, Noag en sy familie, wat nie letterlik demonies geraak het nie, en God moes daai demoniese aarde uitwis. En skielik staan Noag en sy familie skoon aan die ander kant van die ark, en al hierdie demoniese reëse is uitgewis, wat hulle onderdruk het en hulle aan slavernij onderwerp het, en wat verskriklike dinge aangevang het. En skielik is daar rede om die lewe te leef wat God wil hê dat die mens moet leef. Maar Noag en sy kinders is skaars uit daai ark uit, of Gam sondig en Noag sondig. Noag word dronk en skielik begin hierdie proses maar net weer loop. En ons weet reeds goed, God hoef dit nie weer te herhaal nie. Hy hoef nie weer eens die mens te los totdat die mens uiteindelik totaal demonies is en weer 'n vloed te stuur nie. God het sy punt gemaak. En ons almal weet dit en ons almal kan dit sien. En so weet die mens dit ook, en die mens besef, hier kom moeilikheid. En die mens sê, Here, al wat ons soek daai reëls en regulasies, as U net vir ons sê hoe ons moet leef, want ons, hier's verstandsverduistering, ons besef nie wat is fout nie, maar ons besef hier's 'n groot fout. En God gee vir die mens daai wet. En nou kom Paulus daarso in Romeine 8 vers 3 en hy skryf die volgende van die wet. Hy sê, want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat het kragteloos was deur die vlees. Jy sien, die wet was kragteloos. Met ander woorde, ja, die wet is al hierdie reëls en regulasies, maar die wet kan nie een persoon, nie eens vir Moses maak, laat hy so 'n lewe kan leef, laat hy God kan behaag nie. En dit is hoekom die grootste hoeveelheid van hierdie aarde is verblind deur godsdiens, want daar's nie 'n enkele persoon wat deur al hulle wettiese reëls en regulasies in al hulle godsdiens God ooit sal kan behaag nie. Dit is onmoontlik. Al daai wette is kragteloos. En dit is as gevolg van die verkeerde natuur, die sondige natuur van die mens het ons reeds gesien. En dit is God, dit is hoekom God toegelaat het, dat die mens hierdie keuse kan uitoefen, want jy sien, toe die mens die wet gekies het, het hy 'n afstandverhouding gekies. Here, bly U daar staan, ek sal hierdie reëls en regulasies doen, maar ek soek nie 'n intieme verhouding met U nie. Jy sien, waar daar net een antwoord is, God wil hê die mens moet aan die einde van homself kom, dat hy sal besef, Here, elke keer struikel ek, elke keer as ek volgens hierdie wet probeer lewe, dan sterwe ek eintlik, want ek besef, ek kan dit nie doen nie, geen mens kan die vereistes van die wet vervul nie. En daarom het God die wet vir die mens gegee, sodat die mens aan die einde moet kom van sy selfpoging. En dat hy sal uitroep, en dat God dan vir Christus in die mens sal kom plaas, 'n nuwe natuur. Sodat die mens wat die innerlike lewe lei, wat die lewe van die gees lei, 'n kind van God genoem kan word. Die mense wat lewe volgens die leiding van die gees en nie volgens die leiding van die vlees nie. Ek seën jou in Jesus se kosbare naam.